Wat is die verband tussen teologie en verbond? Om hierdie verband nou saam te bring, moet ons eers die twee woorde afsonderlik verstaan. Teologie is die studie van die Here se woord en verbond is die wyse waarop God homself aan ons openbaar het. En daarom is hierdie verband bitter belangrik en is onlosmaaklik aan mekaar verbind, omdat ons teologie deur die verbond van die Here gevorm moet word. Dit wil sê ons moet ons teologie vorm rondom God se volle openbaring, openbaring wat hy vir ons bring deur sy verbond. Nou goed, die verbond is daarom dan die fondament van die gereformeerde teologie, omdat dit die struktuur is waardeur God sy koninkryk vestig. Ons lees in Lukas 22 vers 29 dat Christus sê, ek beskik vir julle 'n koninkryk soos my Vader dit vir my beskik het. En die woord beskik is die werkwoordvorm van die woord verbond. En daarom sê Christus eintlik, ek verbond vir julle 'n koninkryk soos my Vader dit vir my verbond het. Van Genesis tot Openbaring sien ons hoe God sy koninkryk oprig deur sy verbond, hoe hy dit laat kom deur sy verbond. Hy roep 'n volk, hy gee sy beloftes en hy vervul dit alleen deur die Here Jesus Christus, hy wat die hoof is van die verbond. Deur geloof word ons erfgename van sy koninkryk, 'n deel van die Here se ewige heerskappy.